Ek is altyd so, wag altyd vir die recording ding om op te kom, want dan lyk dit op hy rekord hy nie, en so, kan jy nog die skerm sien, Karina? Yes, ek kan. Ja, want soms as mens rekord toe gaan, dan vat hy die skerm weg. Hi, hoe gaan dit daar by jou? Besig, Lizet. Yes, like, ons het 'n rowwe tyd gehad, maar nie soos 'n klomp slegte goed wat gebeur nie. Dit was net super besig. Dit was Lila se verjaarsdag, sy's tweeetjies. Ag, Jannelis, Tannie Lizet. Maar weet jy, Lizet, en ek dink dis eintlik deel van wat ek nou ook begin ek kyk met ander oë na haar ontwikkeling en die family systems en daai tipe van goed. En dit is actually baie interessant, daai dynamics te sien van waar word sekere patrone gevorm rondom sekere goedjies, maar ons gaan 'n bietjie daaroor nog gesels. So ek is eintlik opgewonde oor om te kyk na family systems. Dis nie 'n maklike hoofstuk nie. Dis regtig nie 'n maklike hoofstuk nie. En ek dink 'n mens of ek dink baie keer wil 'n mens nie te diep delf in dit nie, want ja, dit voel so half of 'n mens disloyal is. Dit is so nie, en deel van daai codependent behaviors. Om daai verskonings te maak, nie, om daai klas van goed. Maar ek het net vir ons, ek dink ons moet dit in ons boek inteken, is daai, want ek dink codependence gaan oor relationship dynamics. En ek dink is baie belangrik. Absoluut. Nee, so ek dink is nodig dat ons vir onsself sê, ons praat van 'n spesifieke verhoudingsdinamika wanneer dit kom by codependency. So ons weet nou al dat emosionele pyn word ervaar wanneer daar verlies aan verhouding is met God, met self en ander. Maar ons moet versigtig wees om nie te, wat is die woord wat ek soek? Te simplisties daarna te kyk nie. Ons moet onthou ons verhouding met God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, en dis baie belangrik. Ja, en dan, want dit bring ons weer terug by die hele ding van posisie, liefde, posisie en waarde. Liefde, posisie en waarde, absoluut nie. En ek moet dit eintlik daar insit, liefde, posisie en waarde. Dit is actually baie cool wat jy dit nou weer noem. En die ander ding wat ek net wil noem oor dit is dat wanneer ons kyk hierna, is daar, wanneer ons na onsself kyk, is daar twee komponente van onsself wat ons nou gaan kyk. Ons gaan kyk na ons verlede verhaal, toe ons as kind groot geword het. En ons volwasse self. So ons kyk na ons kind self en ons volwasse self. So, en van ons verwysingsraamwerk gaan wees na ons gesin van herkoms, ma, pa, boetie, sussie, nie ooms en tannies nie, en oumas en oupas nie, tensy hulle fisies in jou huis gebly het. Maar ons kyk na jou primêre gesinsstruktuur, en dan die ander is ook baie spesifiek. Dit is dan nou jou ma, jou pa, jou broers, susters, en as daar 'n familielid, partykeer het iemand, ek dink aan iemand wat ons ken, wie se broer Down syndroom seentjie is, en hy is al 40 jaar oud, maar hy bly by hulle, hy is deel van hulle gesinsstruktuur, hulle kinders word groot saam met hom, jy weet, dit is deel van hulle gesinsstruktuur. So, daai gaan uniek wees vir ons almal. So ons gaan dan ook kyk na, want ons het 'n gesin gehad van herkoms, en dan het ons 'n huidige gesin. So, ons moet baie belangrik onthou dat dit lyk nie altyd dieselfde nie, en met verskillende seisoene, Karina, het ons verskillende gesinsstrukture. Daar was byvoorbeeld 'n tyd waar my pa en die seuns was alles het by my gebly. Nou is dit net ek en Kryk en die 2 honde. Ja. So, absoluut, né? Ja, so ons gesinsstrukture verander ook met tyd. So ons moenie simplisties hierna kyk nie. Ons moet vir ons vra, as ons praat van huidig, dan praat ons van hoe lyk my gesinsstruktuur vandag in hierdie tyd, nê? Goed. Ek dink dit is net 'n bietjie 1 of 2 goedjies, en dan kom ons by family systems, en ek dink net een van die belangrike goeders wat ons net hierby kan sê, every one of us have been influenced by our family system of origin. Yes. En Lizet, ek hou
van dat hulle dan praat van healthy and unhealthy characteristics. En ek dink wanneer ons eerlik kan kyk na dit, is dit die plek waar ons genesing begin. Want ek het sommer ook net bietjie gaan kyk na family systems therapy en hulle sê this systematic approach is based on the assumption that the key to changing the individual is understanding and working with the family. En weet jy wat, en ek dink hy sê dit ook hierso, en ek hou nogal van die metafoor wat hy maak van it's like a marinade process. Yes. The very patterns of behavior, belief system, relationship skills that were modeled to us are absorbed by us, flavoring every aspect of our lives. So weet jy wat ons eintlik kan doen is, ek weet nie of vir mense sirkeltjie moet omtrek rondom daai ding en of vir mense binne daai die binnekantste gedeelte van die driehoekie moet sit nie, maar ons moet eintlik daar sit. Patterns of behavior, belief systems, relationship skills. Want hierdie goed wat ons geleer het in ons ouerhuis, beïnvloed ook my en jou verhouding met die Here. Dit doen. Dit beïnvloed al ons verhoudingsbane. Alles. Daar is nie, en weet jy wat Lisette, en ek dink dit is, ons sien dit soveel keer waar mense regtig sukkel om met God die Vader te kan konnekteer as gevolg van 'n ongesonde verhouding met 'n aardse vader. En dit is die tipe van goeders wat ek dink ons eerlik oor moet wees. Ek stem saam met jou oor dit. So, en ek dink wat belangrik is net om te weet, as jy nou kyk na family, die in ons gemeenskap, is die familie, die fondasieblokke van 'n gemeenskap. So, hoe gesond ons gemeenskap is 'n refleksie van die fondasie van die gesin. Yes, Lisette, maar weet jy wat, dit kom terug ook by the heart of God is expressed through family. Nou, en dan dink 'n mens soos, Here, was daar nie 'n makliker manier om half te openbaar aan ons is die familie nie, want krisis. Familie kan take it under your skin. En weet jy wat, maar dan is daar ook die goeie en die lekker en dit is 'n blessing, maar dit is nie net altyd 'n blessing nie. Nee, dit is nie so nie. Maar en ek dink dis dalk waar Spreuke kom en waar hy sê yster slyp yster. Yes. Maar ek love hierdie een gedeelte wat ons kan uitvat uit hierdie ding, why did God create family? Ek dink dis baie simplisties gestel in ons boek. So dit is nie 'n goeie teologiese fondasie nie, maar daar is goeie waarheid in dit, as jy verstaan. Want hierdie is 'n lang teologiese debat about why did God create a family. But wat ek love hiervan is, we were created for God's pleasure to be loved. Kan ons daai net onderstreep? When we are loved, we experience pleasure. Amen. Dis daai gesonde dopamine wat deur ons brein kom. Ek dink sommer vanoggend die Gilly my wakker gemaak en sy was so, sy het hier so teen my nek opgevryf en sy was so bly om my te sien en sy was so lief vir my gewees. En jy het sommer glimlag op jou gesig as jy net daaraan dink, jy weet. So dis daai fisiese koneksie. Weet jy wat is dit, maar saam met dit ook, hou ek van wat sy in die tweede paragraaf sou sê, on earth, the purpose of family was designed to provide a safe haven where love, security and well-being allowed for the healthy physical, emotional and mental and spiritual growth of each member, but especially for the children. En ek dink, dit is die uitdaging wat ons het, is bitter min gesinstrukture of families bied regtig daai safe space. En ek dink dit is hoekom ons in counselling of in coaching hoekom soveel mense daar opeindig, because they longing for that safe space. Ek het en dit kom by die volgende punt in, it prepares us for the battlefield of life. Ja. Want weet jy wat, en ek dink dit is ook wat ek eintlik uitgevat het uit hierdie hoofstuk uit, is dat dis okay om te kan sê, ek het nie die beste voorbeeld gehad nie, of ek het nie, of daar was ongesonde patrone, en ons kan eerlik wees daaroor. Maar weet jy, saam met dit, het die Here ook gekom, en hy het weer eens vir ons alternatiewe kom
gee. En weet jy wat, en ek dink dit is waarvoor ek dankbaar is vir ons community. Want dit is amper half soos 'n spiritual family waar ons op 'n nuwe manier ander patrone kan aanleer. En ek dink dit is regtig so belangrik. Ek stem so saam. Ons community becomes our family space where we can learn to face the battles of life. En weet jy wat Lisette, ons kan we're learning from one another. En weet jy, en dit is actually iets wat ek net sommer half besef het uit dit alles uit is die Here is so gracious in hoe hy met ons werk. Nou ek meen ons het nie kinders van ons eie nie, maar hier het hy hierdie klein lyfie in ons huis laat beland wat vir 'n jaar regtig deel is van ons familiestruktuur en nou elke tweede naweek deel is van ons familiestruktuur. Maar die ding is dit is goed wat ek ook nodig gehad het om regtig te kon mature en dieselfde vir Jack. En dit is eintlik, ek dink die blessing wat ons baie keer mis is dat the people in our life are there for a reason. En ek dink as ons net by die Here kan uitkom en sê, maar what is it that we need to take from that? And what can we learn from that? En wat interessant is vir my is hulle praat so 'n bietjie oor the first family and the consequences of sin. Ja. Ek dink dit is nie wat vir my belangrik is. Die eerste paragraaf oor the consequences of sin. They would no longer have the resources needed to make the relationship work because those resources were based directly on the union with God. Wow, that's powerful. Sjoe, dit weet jy wat Lisette, dit is regtig powerful, maar en ek dink ook saam met dit, omdat daar nie meer daai resources is in die union with God nie, it created a void. En daar's twee boeke wat nogal mooi praat oor die een is vir die mans en een is vir vrouens is van John en Stacey Eldridge. Die vrouens se boek is Captivating en sy sê so mooi daarin. Sy sê inside all of us there's this void and unless we are going to fill it with God, we will always strive and look for other things to fill it with. En ek dink dis deel van daai ongesonde patroon. Ek stem saam met jou. En ons sien nou eintlik wat daai een sinnetjie verduidelik hierdie hele driehoek, hierdie bron van emosionele pyn so perfek. Want daai resources due to sin was lost. Okay. En dan net om ons onthou dat as ons nou verder deurgaan, dan sê sy net in haar gebed daar, want kort gebed wat ingebring word, en ek dink dit is belangrik om daardeur te werk. My family has been far from perfect. I don't want to dwell on or blame my past or my current dynamics, but I do want to understand your will and your purpose in my life. Give me the ability to see exactly what I need to see in order to be set free from any damaging belief systems that I have acquired. En miskien is dit wat ons mekaar moet sê, dat in hierdie journey gaan die Here vir ons wys wat se damaging belief systems have we. Yes, weet jy wat Lisette, en ek dink daar's een vraagie in ons journal ook wat sê wat is dit wat ons hoop om uit hierdie journey van recovery uit te kry? En ek dink dit is nogal 'n moeilike vraag, maar dit is dalk die plek waar ons moet sê is I'm trusting the Lord to show me what damaging beliefs is. Want weet jy wat, ek het eendag ek het 'n gesprek met Henry gehad, die sielkundige die eendag. En toe sê hy vir my, weet jy wat, as ons nie op 'n plek kom waar ons gesond word en die recover van hierdie ongesonde patrone nie, is daar een van twee goed wat gaan gebeur. Of jy gaan dit in 'n verhouding opeindig waar die ander persoon presies dit doen aan jou, of jy gaan daai persoon raak. Ja. So, en dan is dit net 'n siklus wat voortgesit word en ons wil daai ongesonde siklus breek. Exactly. Ons wil hiernatoe gaan en sê, wat is hierdie belief systems, hierdie goed wat ek oor myself glo en oor ander glo en oor God glo, wat my verhoudinge beïnvloed. En weet jy wat Lisette, ek dink sy raak dit hier aan ook nou, want sy sê op een plek,
Now, to Adam and Eve, now left the void of separation from God's Spirit, the consequences of the curses, the demands of daily life tasks, and difficulties of marriage relationship would be given the responsibility of raising. Nee, skus, dis nie wat ek wou gesê het nie. Maar sy praat op een plek en dan sê sy, baie keer sien ons hierdie goed as generational curses. Ja, sy Maar praat ons hier op bladsy moet 31 van maar ons moet eintlik die vraag afvra, is dit regtig 'n generational curse of is dit ongesonde patrone wat aangeleer is en dis aangeleerde gedrag van een generasie na 'n volgende? korrek, ja. Dis aangeleerde gedrag. Want as dit aangeleerde gedrag is, beteken dit we can change it. Exactly. En onthou Because we nou can net relearn, we can unlearn and relearn. en ons moet ook onthou dat 'n vloek wanneer ons praat van curses in die Bybel, a curse cannot stand against grace. Ja. A grace always supersedes a curse. Yes. Yes, want weet jy wat ek dink sy praat, ek kan nou nie onthou waar sy dit gesê het nie, maar sy sê, en weet jy wat, en ek dink dit is wat ons kan uitvat oor die hart van God, is dat soos wat Adam en Eva gefaal het, he came with another plan, and it was a redemption plan. It was a plan of restoration, and he gave us his son. En dit is groter as die sonde. So en we can tap into that. Amen on that. Sien, ons begin nou sommer lekker preek hierso. Kom ons kyk gou net wat sê build God's the house God's way, Psalm 127, unless the Lord builds a house, the work of the builders is wasted. En dan kom hulle met 'n God's vision of a perfect home. Is it a place of rest, a place of solace, a place of love, a place of peace, and a place of fulfillment? Dis die vraag wat ek vir myself gevra het. Is it, ek vat daai vraag, en ons moet dit nie net antwoord, Karina, dink ek, as 'n, ja, dit is, want God, ons is nou gelowiges en so nie. Do we have rest in our place, or are there many disruptions and disturbances? Weet jy wat, net hierdie laaste ding was nogal vir my, as ek baie eerlik moet wees, is, it was, weet jy wat, dit het nogal, my huis het amper half chaotic gevoel, want weet jy wat, daar is so baie mense, so baie goed wat gelyktydig gebeur, en weet jy wat, dit voel asof ek begin traction verloor het. Absolutely nie. So dis wat ek sê, fulfillment is this a environment where my needs are fulfilled and I can grow. Hoe lyk dit? Wat is besig om te gebeur? Nee. Dan is dit nie, ek wil net graag hierdie noem, want ek dink dit is baie belangrik. Jesus is the foundation on which the home is built. Absolutely. Grace will permeate the family environment, which means that everybody is accepted with their weaknesses. Nee? Unconditional love based on God's love. And then the heart will be emphasized more than behavior. The heart will be emphasized more than behavior. Roles and responsibilities, boundaries, interessant, even in God's house are there good boundaries. Weet jy wat hy sê, ons gaan nie wegkom daarvan nie, en ek dink, as daar een van die goeders is wat ek hoop om uit hierdie ding uit te vat, is dat ons 'n bietjie ons boundaries kan redefine. En dan die tweede laaste ene wat praat van communication is real, open and honest. Ek het hom omgesit en 'n vraag vir my is, in my current environment, where do I have real and open and honest communication, or where don't I share to protect? Skus, ek skryf net gou daai vraag neer, want ek dink is eintlik 'n baie goeie vraag. In my current environment, is my communication real, open and honest, or where do I not share to protect? Sure.
En weet jy wat Lisette, en ek dink dis dalk hierdie tweede deel wat verskriklik belangrik is, where do I not share to protect? Want ons het al baie gepraat oor hoe belangrik is dit om jou life team te hê, en jou huweliksmaat is nie een van daai life team nie. Ja. Want jou life team is die mense that knows the good, the bad, the ugly about you. There's no judgment or condemnation. They will call out on when you are messing up. Maar hier is die ding. They have your very best interest at heart. En die ding is, en dit is ek dink die mense wat ons nodig het, waar ons kan deel sonder om iets of iemand te protect, want daar gaan nie judgment wees teenoor daai persoon nie, maar ek kan deur die seer en die uitdaging en die onvervulde behoefte werk in my eie lewe. Absolutely. So daai vraag is 'n verskriklike belangrike vraag. Weet jy wat hulle sê? Ek dink hulle moet sommer in hulle boekies neerskryf en ons moet bietjie journey met daai vraag, want dis 'n baie goeie vraag. In my current environment, where do I have a communication that can be real, open and honest? And where am I not sharing to protect? Want weet jy wat? Dit is vir ons codependent behavior lê. Exactly. Dit is net so. Ja. That is so. En dan die ander een is consistency. So as ons daai vraag gaan vra, do I feel safe and secure in my environment? Because things are consistent. Of, soos ek en nou gepraat het, voor ons gebid het, voel ons net dat hierdie jaar, jy beplan die dag en so lyk, maar dan gebeur daar net goed wat jy nooit aan gedink het nie. Mense kapasiteit, ek weet nie van jou nie, maar ek is soos, weet jy wat, ek het al party oggende gesit en dink, is dit te vroeg vir 'n glas wyn? nie dat ek regtig wil nie, maar ek dink, dis net soos, seriously, I do understand, hoekom party mense daarna gryp, I get it, no judgment, maar as ons kyk nie daarso na daai the home that breaks down nie, is daar iets van, ek dink die karakter van dit is nogal belangrik. Selfish need of a family or a family member. Yes, weet jy wat Lisette, en ek dink, dit is so belangrik, want saam met daai selfish need, is daar, hy sê daar, in truth, however, the family system falls short and the system is no longer operating as God intended, but it becomes dysfunctional, and dit is nou deel van daai selfishness waarvan jy praat. And I say, because the family is meant to be a representation of how God loves us, when it is damaged, it can cut right to the heart of our perceptions and understanding of God himself. En weet jy wat, nou kom ons weer terug by ons driehoekie, waar ons gesê het, ons eintlik hierdie goed binne skryf. Maar saam met dit ook, moet ons dalk die vraag vra, hoe het van hierdie goed my eie selfpersepsie aangeraak? Wat is dit wat ek glo oor myself? En as ons nou gaan kyk na daai karaktertrekke, die volgende een is love is conditional based on performance. Ja. Hierdie is waar van my kinderjare. En weet jy wat, Lisette, ek dink ek kan dit maar sê, ek hoop ons mense is lief vir ons, maar dit is iets waarmee ek en jy albei sukkel, want die oomblik wat ons totaal uit beheer uit begin voel, wat doen ons werk harder? Weet jy, ek kry nie my handjies hier so nie, want ek het dit actually op my hand geskryf. Een van my goed is 'n inner critic, nee? Ja. Wat ek wil let go, is op my een hand geskryf, en daai inner critic is 'n stem van my pa, van my ouers af, my pa en my ma, en die stem is, you can do better. Ja, maar weet jy wat sê, ek dink, maak nie saak wat jy gedoen het nie, dit haal nooit die mylpaal nie. You have to do, hulle het dit goed bedoel, hulle het sê maar, ek het gekom met 80% op my rapportkaart, en sê hulle, nie dis goed gedoen nie, you can do better. Hulle het dit goed bedoel, maar daai hele ding van, het by my 'n frase geword, dat ek na myself kyk en sê, I must be better. Ja, maar weet jy wat Lisette, en dis nou iets waarvan ek nogal bewus geraak het, my
ma en ons sussie het of haar sussie het bietjie vir haar kom kuier, so hulle het hier by my kom bly vir die week en ek het nogal 'n paar interessante goed opgetel oor hoe my ma met haarself praat. Want haar bors is nie lekker nie, sy's half bietjie siekerig, maar sy sal nooit erken dat sy siek is nie. Sy soos nee, ag weet jy wat, dit is niks nie. Which is also a type of voice, want jy mag nie erken as jy nie lekker voel of as jy nie okay is nie. Die tweede een was weet jy wat nou, hoe sy en mens kan regtig hoor haar bors is nie lekker nie. Weet jy wat sê sy vir haarself? Shut up. Ek is soos, ma kan nie so met haarself praat nie. Want weet jy wat, hierdie is die goed wat ek besef het. Dit is wat ons as kinders hoor en dit raak ons innerkritiek. Want dit is daai conditional, nie? Ja. En the house is covered by guilt, shame and fear. Dit kom ons weer terug na ons verhouding met God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, nie? Guilt, shame and fear. Roles are chaotic en hulle gaan later in die boek praat 'n bietjie meer daarvan. Obviously a lack of boundaries en dan die belangrike een, a lack of consequences. Or discipline can encourage and enable bad behavior. Want weet jy wat hulle sê, ek dink discipline is goed en dit is nodig en ja, ek moet sê ek hou ook van wat hulle daar gedoen het op die volgende bladsy waar hulle sê children in these homes will learn these patterns of communication for a lifetime. Yes. They will repress emotions which can drive all sort of compulsive and addictive behavior. En weet jy wat, as ek baie eerlik moet wees, dit is een van die goed wat ek nogal kan doen, is ek kan my eie emosies onderdruk, want ek kyk heeltyd na wat het ander mense nodig, dis deel van daai aangeleerde gedrag, nou. Maar dan sê dit hierso, en ek het eintlik half bietjie gekyk by daai lysie, this dysfunctional family environment produces, en ek dink die goed wat by my regtig wat ek kan identifiseer is a sense of shame, insecurity, fear and anger, en ek dink is baie keer fear. The family members need to rebel or to overly compensate to hold things together. I will go the extra mile om dit te avoid. Poor personal boundaries, en dan lack of control or powerlessness as a sense of feeling trapped. En ek dink daai hele ding van powerlessness is partykeer nogal iets wat ek probeer soveel as moontlik in alles beheer rondom my jou skedules en jou program en so die tipe van goed, maar ek dink agter dit sit regtig daai powerlessness. Ek weet nie vir jou? Ja, ek stem saam met jou met daai. Ek het net ietsie daarso by my wat ek bygevoeg het, wat ek net ek het besef hoekom is emotional and spiritual immaturity vir my so belangrik. Ja. Om te groei in volwassenheid, en ek dink ook dit is iets wat belangrik is in ons almal. En dan die ander ding wat ek net genoem het is die poor self-esteem and identity. Die ding gaan meer vir my oor identiteit, maar nou moet ek vir eerlikwaar sê, ek sit met 'n vraag oor my eie identiteit nou, waar ek heen gaan in my volwassenheid, jy weet, as 'n vrou wat op pad 60 toe is, hoe lyk my menswees, wat is my identiteit in daai proses, ek moet erken, ek dink dis dalk meer dit as wat dit is 'n poor identity, maar en hier is my uitdaging, my ma is dood op 52. So ek het nie 'n voorbeeld van hoe 'n vrou funksioneel haar identiteit oordra. En my ma is dood as gevolg van keuses wat sy gemaak het rondom alkoholmisbruik en misbruik. Ek het nie besef jou ma is dood op 52 nie. Ja, sy is 52. My pa was dood op 52. Ja, my ma is dood, sy was 52 toe sy dood is. Hulle is so jonk, né? Ja, dit is verskriklik jonk, nee. Want as ek vat, nee, ek is nou amper 4 jaar ouer as wat sy is, toe sy dood is. En ek besef die leemte vir my, want waar kry ek 'n gesonde voorbeeld vir my, rondom my identiteit as,
Want ek wil nie 'n tannie met 'n bolla wees nie. Nee. In 'n vormlose rok nie. Weet jy wat? Daai tannie, ek het dit nie nou weer geshare nie, maar ek het dit soms so ek het dit in my hardloopgroepie geshare, so miskien het jy dit gesien, Liset. Daai tannie wat op 100 begin hardloop het, sodat sy elke dag net bietjie kan move, en sy is nou 102. Ek wil eerder daai tannie Ek wees. wil ook eerder daar wees. So, ja, so dit is nogal vir my, ek kan my ouma onthou, maar sy is dood toe ek relatief jonkerig gewees het. So ek het ook nie na huis groot geword nie. So ek het nie, jy weet, ek het goed van haar af gevat, maar sy was die vroukie met die bolla en jy weet daai klas van goeders. So ja, maar okay, kom ons beweeg aan. God's order in building process in marriage. Christ as our foundation, en ek love wat sy daar aangehaal het. Die Efesiërs 5 vers 21 tot 33 uit die message uit. En ek dink dit is wat belangrik is vir ons om te kan sê, dit is die fondasie vir ons verhouding. En dan praat hulle 'n bietjie oor, dit is nou vreeslik moeilik om te prentjie te sit, but the husband represent the basic frame and infrastructure on which a home is built. He has certain responsibilities, for instance, as a leader with authority. He uses love and not control. He's given responsibility of provider and protector. And he's a lover. En ek dink dit is belangrik dat ons die ding van seksualiteit binne in 'n huweliksverband net raak sien. Ja. Want dit is iets wat ons nie baie oor praat nie. Dit is amper so 'n taboe topic. Ja, en dan the needs of the husband. Wat hulle ook daar noem, en dan praat hulle daarvan when the man doesn't fulfill his role. What happens? Ja. Nou, ek dink dit is alles kom ons praat gou daardeur. Instead of focusing on loving his wife, he's on the receiving end of her love towards him. In truth, he's meant to be the instigator of love. Yes. Ek love it, to chase after her and cover her. Dit moet ek dink aan Songs of Songs. Ja, and her love should be a response to that. Nee. Ek lag so, ek het eendag kyk ek so 'n komedieprogram en die man soen sy vrou so skuins. Sy sê, "What are you doing?" He says, "I'm kissing." She says, "Please don't, that's disgusting." Dit was van die buite uit die middel van die dag, jy weet. Dit is nie die ding van haar plan nie. Maar dit laat my daaraan dink. Instead of leading, he avoids his responsibility or allows his wife to be in control. En weet jy wat, Liset, ek dink daai is een van die goeders in ons Suid-Afrikaanse kultuur, ja, ons het eintlik ons manne wat baie keer meer die leaders is, maar veral op 'n geestelike vlak is hierdie een van die goeders waar ek dit meer al raak gesien het as op enige ander plek, is waar die mans hulle verantwoordelikheid vermy en die vrouens stap in daai rol in, veral op 'n geestelike vlak. En dan praat hulle van being sexually faithful en being steadfast and stable. En dan net op daai punt wat jy genoem het, dis waar die compensation role vandaan kom. En hier's net 'n dingetjie wat ek wil net lees. The compensation role is at the heart of codependence. If the family member don't make up for what is missing, it seems they are bound to suffer this devastation and loss. Weet jy wat, Liset, inderdaad ek vir my 'n vraag bygeskryf, en want dit gaan oor hierdie compensation behavior en hoe lyk my compensation behavior? En die vraag wat ek gevra het is, what devastation and loss am I trying to make up for? Ja. Ek dink dis 'n goeie vraag, en what devastation. What devastation and loss am I trying to make up for? Die ander ding, ek dink net make up for, die ander vraag wat ou kan bysit, is what devastation or loss are we fearing? Ja. En as ons praat van fear, dan praat ons weer van liefde, posisie en waarde wat nie in plek is nie, nee. Ek hou van jou vraag, hoor.
En weet jy wat, so kom ons weet jy wat, en ek dink dit is actually so belangrik, Lisette. Ja, dit mag dalk nie 'n totale ja, nee, swart en wit antwoord wees nie. Maar miskien moet ons na hierdie tipe van goeders kyk op 'n persentasieskaal en dalk sê, Yes. hierdie devastation of loss that I'm fearing, tot watter persentasie is dit? Absolutely nie. Dan het ek vir ons refleksie vrae. En Baie wat is een goeie van vrae. Goeie vraag. Wat is een van hierdie refleksie vrae wat vir jou Lisette, almal van hulle is eintlik ek dink as ek moet sit, daar's 'n paar wat vir my uitgestaan het. How did I try to get my dad's love? Onder andere, how did I compensate, want dit is nou deel van daai ding wat eintlik maar of die tema is by my. En how did my dad protect me? So how did I try to get my dad's love? Is weet jy wat? I always wanted to do things perfectly. Ek wou nooit 'n fout maak nie. En dan, wat was die volgende? How did I compensate as a result? Ek dink 'n mens begin naderhand so bewus raak van, is hulle in 'n goeie moed, is hulle in 'n slegte moed? What is it that I kan ek iets vra, kan ek nie iets vra nie? En how did my dad protect me? Weet jy wat, en ek moet sê, daar het ek nogal 'n paar voorbeelde in my lewe wat ek kan onthou, wat my pa regtig nogal opgestaan het vir my. Ek kan onthou een keer daar was 'n werksituasie wat ook baie uitdagend was en hy het op die einde van die dag, ek moes dit seker self alles uitgesorteer het, maar dit was vir my moeilik, so hy het daar ingestap en ek het net begin werk, so ek dink dit was nogal vir my moeilik. Dan was daar 'n ander insident waar ek ouetjie gehad het. Lisette, en ek het gedink hier is my trouman, maar ek is baie jonk gewees en my pa het actually gesê, julle kan eers trou as julle al 2 graad het. So ons het geswat en weet jy wat, op die einde van die dag het dit gekom dat ons eintlik net besef het, maar weet jy wat, ons is nie regtig vir mekaar bedoel nie. En ek is actually dankbaar, want dit was 'n manier wat hy my beskerm het. Hy het goeders gesien wat ek nie kon sien nie. En vir jou? Jy's reg, daar's baie vrae daar, maar ek dink een van die goeders, how did my dad lead my mother and me? Was actually 'n vraag, how did he not lead? Ek wist dit is so 'n vraag. How did he fail to lead my mother and me? My pa het verskriklik baie weggewerk. Hy het letterlik net naweke huis toe gekom, Vrydae-aande. Toe huis toe gekom, dan was hy moeg. So dis min tyd wat 'n mens saam met hulle gespandeer het. Saterdag was hy by die kerk, by die tennisbaan, van die oggend 8:00 tot die middag 4:00, en dan het hulle gebraai of gekuier by die klub. En Sondag was die kerk. So, he was never home to be able to lead. My mother had to lead. Ja. En weet jy wat is dit? En dit is hier waar ons baie keer daai ongesonde patrone aanleer, nou? So how did I compensate as a result of that specific question, is dat ek het my ma gehelp as leier in die huis. Ja, amper soos die storie van, wat was dit, Jenny of iets? Wat, ja. So, by die tyd wat my ouers geskei het ek reeds die skills gehad om my sussie, my boetie na te kyk. Maar die ding is, weet jy wat Lisette, en ek dink hier is daai ding van die devastation en die loss wat ons ook oor praat is, you somehow lost your childhood. Want jy kon nie doen wat baie ander kinders veronderstel is om te doen op daai stadium. En ek dink daar is ietsie wat vir my uitgestaan het in hierdie hoofstuk, waar sy sê, dit is so onregverdig om daai tipe van verantwoordelikheid op 'n kind te sit, want jy verwag van hulle om goeders te doen waar hulle eintlik nog immature is om dit te doen. Heeltemal so, dit is heeltemal so. En nou kom ons by die vroue. The important thing is
the position of a wife is critical in hold the home together, nee? She maintains, en ek dink dis die woord maintain is belangrik, the structure of the home. And God has designed Eve to be Adam's helper. The role of helper, by definition, describes a supportive role. Amen. En ek dink ons moet verstaan, dit maak ons nie lesser beings nie. Dis glad nie wat dit sê nie. En dan lees hier so Proverbs 14:1, a wise woman builds her home, but a foolish woman tears it down with her own hands. Her position is not weak. It's so influential that she can single-handedly destroy her home. En dan is hierdie ding was vir my net so belangrik. It's important to understand the female role in its core function is one of receiving, just as the male's primary function is giving. Yes. En hoeveel keer word hierdie nie omgedraai nie, that we are the givers and not the receivers. Lisette! En weet jy wat, ek dink dit is nogal iets waarmee ons regtig gechallenge word binne in hierdie stuk. En ek dink dit is die plek waar ons regtig met eerlikheid, wees eerlik, at least in jou journal. So as ons hierna toe gaan nie, en as ons kyk na onsself, nee, as ons nou terug gaan na dan, kan ons dit miskien 'n vraagteken om dit maak en sê, in hierdie spesifieke verhoudingsverband met my man, is ek die giver of die receiver? Nee, en dan is die ander vraag, how do I receive when he does give? Yes. Do I receive graciously? Want weet jy wat Lisette, ek moet nou baie eerlik wees, dis party daar, een van die goed wat vir my so moeilik is, want Jack wil my beskerm, veral in sekere van die familieverhoudings, waar daar hierdie codependent goeders is, né? En weet jy wat, dis nogal partykeer moeilik vir my om sy protection te receive, want wat gaan nou gebeur met my boetie of met my ma of wat ook al, né? En dit beteken nie hulle is lelik of wat ook al nie. So en die ding is dis partykeer hoe diep hierdie goed ingrained is, dat die oomblik wat jy daai protection kan ontvang, dan wil jy dit amper nie hê nie, want wat nou? Ja. Kom ons kyk 'n bietjie na ons responsibilities. We are required to be submitted and respectful. Nee. So the notion of submission. Jack het nogal eintlik mooi gesê, want hy sê, weet jy wat, as mens mooi gaan sit en lees na daai teks in Efesiërs, dan is dit eintlik in plaas van submission, want submission klink so 'n harde ding van jy moet submit, né? Maar dis eintlik 'n yielding. Want as iemand vir jou regtig so lief is en so baie vir jou omgee, dan is dit nie 'n issue because you want to lean into that. You are yielding. And it's not just submission. Ek dink ons verstaan baie keer ons verstaan baie keer die ding van submission verkeerd. Ja. En ek dink dit is belangrik dat ons bietjie gaan kyk, want 1 Petrus 3 verwys ook hierna. Hulle sê hierso, wives, in the same way, submit yourself to your own husbands. Yes. So that if any of them who do not believe the word, they may be won over without words, just by the behavior of their wives, when they see the purity and reverence of your lives. Lisette, en daar is Smith Wigglesworth se vrou, seker is 'n groot voorbeeld vir ons nou. Want sy was 'n Christen en sy het kerk toe gaan, maar op daai stadium was Smith Wigglesworth glad nie 'n Christian nie. En sy het net vir hom dan wil hy nie hê sy moet kerk toe gaan nie, en sê sy vir hom, Smith, honey, the Bible tells me that I must not neglect the fellowship of the saints. Dan gaan sy kerk toe. Lisette, raak so kwaad vir haar, sluit haar uit die huis uit.
En dan slaap sy op die stoep. En weet jy wat, môreoggend sy vir haar oopsluit, stap sy en dan sê sy, "Hi Smith, honey." En dan gemaak sy vir hom ontbyt en alles en weet jy wat, dit is hoe hy op die einde van die dag tot bekering gekom het en wat 'n ongelooflike testimony en impak het Smith Wigglesworth nie gehad op ons nie. Absolutely. En maar weet jy wat, maar saam met dit ook, né, wat ek hou van wat sy gedoen het is en ek dink dit kom nogal deur in die hoofstuk ook is, we do not need to submit to wrongful decision and behavior, but we must respect the position of authority. Correct, ja. En dan, we need to be a supporter and an encourager. Ek dink dit is belangrik. She can use words to build up her house. She's a beautifier. Dis my so mooi, nie? Oh, ja. Dis mooi. Like a strong pillar, she's a strength in the home, yet brings beauty. She's called to nurture the emotional and spiritual development of her children, making a heart connection and teaching and guiding in principles of God's word. And she's a lover. She's designed to be her husband's lover. She's to be desired by him and to please him. Jy weet, en ek dink dit is so belangrik. En dan praat hulle 'n bietjie, ek dink ons gaan so 'n bietjie vinniger moet beweeg want ons is al Ja, lank. ons is besig. En dan gaan hulle praat hulle so 'n bietjie oor when the needs of the female. En ek wil dit nie the loving leadership and then love and approval and acceptance by a husband and to be provided for and cared for. Ja. En when the role that breaks down, what happens, nee? En dan, ek dink ietsie wat belangrik is, when she neglects managing her home. Ja. So ek dink dit is net ietsie wat ons ook moet na gaan kyk. En dan, being restored God's way, praat hulle daarvan, en nie soos net een vraagie wat ek by, wat ons miskien net kan na gaan kyk is, as ons hierna gaan kyk, is een van die vrae, how did she rebel against my dad's authority? Ja. Want wat het ons daar gesien en gehoor en gemodelleer word, dis deel van hierdie gedragspatrone wat ons moet, en ietsie wat, how did you fail or as a female, and what did she teach me about beauty and femininity? Nou, dis die een vraag wat vir my uitgestaan het, wat vir my verskriklik moeilik was om te antwoord. Want my ma het nooit regtig enige my hare mooi gemaak, of rokkies gekoop, of sulke goedetjies nie. Sy was nie so 'n tipe ma nie. Jy weet, so, dit was nou nogal vir my 'n moeilike een om te antwoord. Weet jy wat, is dit gelukkig het ek vir Tannie Louise gehad in daai hoedanigheid. Oeg, wat sy die mooiste skoene gehad. Oh my word, two-tone high heels. En sy het ons altyd toegelaat om dit te speel. En saam met dit, weet jy wat, sy het elke oggend opgestaan, sy het aangetrek, sy het al make-up gedoen. Jy kon haar altyd deur 'n ring trek. My ma was baie netjies, want sy het by my ma gewerk. Sy het 'n senior bestuursposisie gehad. So sy was altyd netjies. Sy het ook al hoekskoene en haar sykouse, het altyd sykouse gedra. Haar hare was altyd gedoen, maar sy het nooit, dit was wat sy vir haarself gedoen het, maar waar sy dit met my gedoen het, verstaan, dis bietjie moeiliker vir my te onthou. Ek kan actually nie onthou dat sy so iets gedoen het nie. So, ek dink dis half deel van my identiteitsstruggle wat ek so bietjie het nou van, hoe pas 'n ou aan, jy weet, my skoonma is geneig om vir my te sê, sy is nogal krities oor my klere draag. En dit is te lank of te kort of pas nie by my nie of is te modern of wat ook al. En ek is onseker hoe om dit te hanteer, want ek is nie bereid om in 'n ou sweetpak rond te loop die hele dag nie. Exactly, I fully agree with you. So, ek dink dit is al daai vraagie wat ek het. Okay, en dan praat hulle oor the roles of children, waar ons 'n bietjie kan deurwerk. Maar ek dink wat ek net wil noem, Karina, how roles become distorted, dis daai wat jy vroeër genoem het. We take on the mini-me adults, nee? Ja. Ek hou van daai gedagte.
many adults, rebel against the entire family system and withdraw and hide and isolate themselves from the family and from other relationships. Dan praat 'n bietjie oor Jessie. En ek dink wat vir my belangrik is the family is composed of people, individuals. Daar by die remember the important steps in understanding how families are restored. Yes. To the healthiness and unhealthiness of the system. So everyone is unique in that system. Change happens by recognizing a problem. Weet jy wat hulle sê, dit bring ons terug by die hele ding van awareness, to recognize, to name it, en dan om daarmee te kan begin werk. En dan ook, jy kan nie iemand anders verander nie. Jy kan net aan jouself werk. And God is the only one with the ability to change hearts. Amen. En weet jy wat, dit bring ons dan weer terug by die hele ding van, but how do we do that? And that is to pray. En om regtig ons prayers so te begin verander, that it becomes strategic prayers. Ek het vir ons sommer Genesis 2 vers 24 ingesit, en ek wil nie sommer as afsluiting daaroor praat. Ons kan nog gaan kyk na ons family systems, maar ons is nou al te lank besig. So, maar ek wil dit nie graag, want therefore man shall leave his father and his mother and hold fast to his wife and they shall become one flesh. Hierdie is so 'n kragtige teks wat ons ken, maar min mense verstaan hierdie teks. We need to, Karina, dit is daar voorbeeld wat jy gegee het van die ouetjie op universiteit met wie hulle. Therefore a man, ons praat hier van maturity. Are we mature enough to enter into this relationship? Nee. Die ander ding is we need to move away from what was dysfunctional and unhealthy to create a new and healthy system. Because this is new. It hasn't been done before. So dis belangrik. En dan waar lê ons hierdie ding van hold fast to his wife? Waar is dit waar ons nodig het om na te kyk? What do we have to leave to cleave to our husbands? Sien nie? And they shall become one flesh. Daai ding van one flesh talks about a deep physical, spiritual and emotional intimacy. Lisette, weet jy wat, and that is what recovery is about. It's not one-dimensional, it's multifaceted. To bring us back to this. En ek dink dat ons net ons laaste vraagie, what do you see, daar's baie van daai vragies nie, en dan laaste en what do you see working in your life that is dysfunctional? Maar ek gaan hom nie antwoord nie, ek dink ons moet hom daar los, want dis die ding wat ons in gebed na die Here toe moet vat. Weet jy wat is dit? En saam met dit ook, what is functional? Want weet jy wat, ons sekere goed wat werk, maar ons ander goed wat nie werk nie. En wat ons beter kan doen. En ek stem 100% saam met jou. That becomes our prayer request. Absoluut. Dit is it's functional. Thank you for what is functional. And what is dysfunctional? We need to start putting into words and prayers. But God can change the hearts of those in our lives. So, baie dankie Karina. Ag, dankie Lisette. Ons het hopeloos te min tyd gehad vir die hoofstuk, maar ek dink dit is so 'n powerful hoofstuk en die ouens moet bietjie met ons gesels op die groep en vir ons sê wat sien hulle daarin, waar stem hulle saam, waar verskil hulle en ja, dis lekker om sommer saam te gesels oor dit. So nogmaals dankie vir jou. Praat weer. Mooi bly, bye.